Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie week saam met julle te kan begin met 'n gebed. Ek hoop julle het elkeen 'n goeie naweek gehad en dat julle reg is vir hierdie nuwe dag en week wat voorlê. Nou ja, kom ons begin hierdie dag en week op die regte manier met 'n gebed. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanoggend. Vader, baie baie dankie dat U ons deur hierdie naweek gedra het. Dankie vir U hand oor ons, Here, en baie baie dankie vir hierdie nuwe dag wat voorlê, asook die week. Vader, ek dra my boetie en sissa aan U op. Mag elkeen van hulle gevul wees, liewe Here, met goeie moed vir wat hierdie dag en week mag bring. Liewe Here, ek bid vir positiwiteit. Positiwiteit wat die negatiewe sal oorheers. Liewe Here, ek bid vir uitdagings wat oor hulle pad kom, dat dit hulle nie gaan laat val nie, maar hulle nog sterker gaan maak. Ek bid, liewe Here, dat die genade van Jesus Christus oor elke een sal wees en mag U guns op elke boetie en sissa rus. Vir hulle by die werk, Here, bid ek dat hulle sukses sal behaal deur hierdie dag. Ek bid, liewe Here, dat hulle gevul sal wees met wysheid en insig om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Ek bid ook vir elke boetie en sissa by die huis, Here. Dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees, mag dit lei na voorspoed. En ek bid in Jesus naam dat hulle geseënd sal wees met dit wat hulle doen, in Jesus naam. Vader, vir my boetie en sissa wat kan gaan slaap na laasnag se werk, bid ek dat elke een goeie rus sal inkry. Vader, mag hulle verfris en versterk wees wanneer hulle weer opstaan later om die volgende skof aan te pak, in Jesus naam. Ek bid U hand van kalmte oor hulle en ook rustigheid in hulle gemoed. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat verjaar hierdie week. My gebed is dat elke een se dag spesiaal sal wees, spesiaal gemaak sal word. Ek bid, Here, dat hulle opnuut sal besef hulle is geliefd en dankie, Here, dankie dat U hulle deur nog 'n jaar gedra het en hulle gespaar het sodat hulle 'n volgende jaar kan betree. Ek bid vir die nuwe jaar wat voorlê, dat dit 'n jaar vol seëninge sal wees, 'n jaar van voorspoed, 'n jaar waar hulle drome waarkom, deurbrake plaasvind en, liewe Here, waar deure vir hulle oopgemaak sal word. Ek bid vir U hand van genade en oorvloed oor elke boetie en sissa. Liewe Here, so wil ek ook kom bid vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier. Ek bid en ek sê vir U dankie dat hierdie huwelik tot vandag toe nog staande is. Deur storms, deur uitdagings, is hulle nog steeds staande. Hoekom? Liewe Here, want daar is 'n derde persoon wat hulle bootjie vir hulle stuur, en dit is Jesus Christus. Ek bid in U naam dat die liefde tussen mekaar nooit sal vergaan nie, maar inteendeel sterker en sterker sal word. Ek bid in Jesus naam, Vader, dat die eenheid en die respek vir mekaar, die omgee, van krag tot krag sal gaan, in Jesus naam. Ek bid vir U hand oor elkeen van hulle deur hierdie nuwe jaar wat voorlê. Ek bid vir U guns en U goedheid om op hulle huwelik te rus. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief, Vader, in die lieflike kosbare naam van Koning Jesus is dit my gebed vir oggend. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê en baie baie sterkte ook vir julle week. Kyk asseblief mooi na julleself, dat dit goed gaan, en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal.